Die huwelik in vol kleur. Ek gaan praat oor elke huwelik se bepaalde behoefte. Ek gaan praat oor die natuurlike sterk en swak punte. En dan gaan ek praat oor temperamente en hoe hulle in die huwelik funksioneer. Voordat ek dit vertel, wil ek dit gou-gou prakties maak. Ek word groot in 'n huis waar my pa bloedrooi is. My ma is gras groen. My ma, soos hy 'n geruste mens, my pa 'n kragtige mens. My ma het dun haartjies gehad, ons het in PE gebly, die wind het altyd gewaai. Sy is geruste groen, dit het al lank gevat om klaar te maak vir kerk. My oudste broer is bloedrooi soos my pa, ek is lekker gegelgeel, en my middelboetie was groen, geruste groen, en my oudste broer is bloedrooi, soos my pa. Nee, my jongste boetie is dan nou blauw, excuse, ek moet nou oor hom praat. So nou word ons wakker op 'n sondagoggend. Nou, ek kan nie die taal gebruik wat my pa gebruik het nie, dit is kruie taal. So ek gaan sê bliep, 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 julle ken die woorde, julle kan dit net insit. So nou word my, nou hoor ek, my pa is nou wakker, nou sê, Poppie, is jy nog steeds bezig met die bliep, bliep, bliep se hare van jou? Nou sê my ma, ach James, kyk, let my se manier van praat die groen is. Ach James, daar is nog baie tyd. Nou sê my pa, Poppie, jy moet nie laat ons by die kerk kom. En die de Villiers is het op ons sit plekje, dan het jy groot bliep, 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 bliep. Nou sê my pa, en Lynette, gaan kyk waar is hy broers van jou, kyk wat is die tyd, kyk wat is die tyd. Julle, ek is goudgeel. Ek weet nie wat ek my onderrok laas onder die bed ingeskop, oor die hangkas gegooi, ek moet alles soek, want ek is geel. Nou moet ek verantwoordelikheid vat vir my boeties, dit is toch net te veel gevra. Nou kom ek in die kamer van my rooi boetie, die is dan nog in die bed. Dus ek boetie moet opstaan, papie wil, en sê, hey, uit die kamer, uit. Nou loop ek my uit, want jy sê mos nie vir rooi mense wat hulle moet doen, nie. Jy sê ook nooit vir 'n rooi mens, jy het 'n idee nie, want jy het 'n idee sê. Jy sê vir hulle, jy het iets gesê wat my laat dink, en dan sê hulle, wat is dit? Wat is dit? My, kom ek in die kamer van my groenboetie, ag julle. Hy sit nou daar in sy onderbroekie, in die hempie. En as ek boetie met klaar maak, papie wil, hy sê, sissie. Sy sê, ek kry nie my skoene nie. Ek sê, soek jou skoene, soek het. Sy sê, ek het al oorals te gekyk. Kom ek in die kamer van my blou boetie? Nee, die sê daar nie. Hy sit in die sitkamer. Met die woord. Die Bybel. Die haare is gebrilkriem. Kan julle vir brilkriem onthou? Rooi en blauw gekry. Een was vir skilvers, ons het al twee gehad. Die haare is gepoets. Die dasie is gedas. Die skoene. Hy is net netjies. As papa Beer sê, ons ry, dan maak hy net die woord toe. Dan stap hy kar toe, reguit. Dan is dit nou 'n blou mens, perfekte blou, maak jou naar. Sê, nou kom my pa verby, nou sê my pa, mam, my liewe, bliep, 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 poppie, kyk, wat is die tyd, ek het al hoeveel keer vir jou gesê, koop vir jou een pruik, koop vir jou tooie, bliep, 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 se pruike, jy die hele week wat jy daai twee pop se koppe kan kam, en op 'n sonnige kan jy besluit, is dit hierdie pop se kop, of is dit daai pop se kop? Dis nou, ons gaan nou kerk toe, ons is nou, ons maak gereed, ons stel ons in, ons gaan nou kerk toe. En die volgende oomblik, ons het 'n Morris Minor gery, ons is nogal arm, ons het gesukkel. En hierdie Morris Minor was so weermagkleer, die kleer is aaklig. En die karretjie is rond en ongemaklik. Nou daarin moet papa beer pas, mama beer, 4 klein beertjies en 2 bottels water, want die radiator het altyd oorgekook. So nou hoor ek, nou dink ek, papi, ons is arm, ons is nie kom nie, hou op om hierdie kar so te ref. Nou kom my groen boetie en nou kom my, nou sê, mami, jy moet asseblief klom op papie rok na kort. Kan julle, onthou ek het vir julle gesê, groen en blauw mense word deur vrees gedryf. Kan julle onthou? Nou sit hy daar, hy staan daar, vrees. Dr. McMillan sê oor jou maag is daar een spier, het werk soos jou vuis. As jou vuis lang genoeg so hou, dan gaan hy doodgaan en gaan kleur verloor. As jy hom oopmaak, dan kom die kleur in die lewe terug. Elke keer wanneer jy met 'n kind of 'n volwasse mens wat groen en blauw is, verkeerd werk, dan maak die spier dit. As die spier heeltyd in spasma is, dan kan daar nie genoeg bloed vloei na die organe nie. Siekte kom nooit van buiten nie, dit kom van binnen.
Die dag toe ek besef, maar ek kan jou siek maak as ek nie weet hoe jy lewe nie. Ek kan spanning op jou sit. So, my groen boetie was die hele tyd gespanne. Want, hulle sê my maar, oh, volgens my dippetie doe, dit was nou nog hier. Dippetie doe is haarspray, hulle, dit, jy krijg dit nie meer nie. Maar dit was so sterk, as jy so maak, sal jy veel mors afsny. Maar nou soek my ma dippetie doe, want ons blij in P.E. en die wind waai, ons moet nou die haarkie spuit. Nou, kry ons dit nou uiteindelik, nou is ons op padkaart. Nou kom ek uit, nou sê my pa, jy het jou onderrok aan nie. Laat jy terug, en ek weet nie waarom hy ding te soek, ek het hem al gesoek, nou moet ek terug. Ek bid net, Here, gee my net insig en wysheid en kennis, dat ek net my onderrok opspoor, want my pa is nou al wild, want hy is rooi, en hy wil ry. Rooi en blau mense, kyk op hulle horlosies, tyd is tyd. Geel en groen gee jy nooit 'n boodskap of iemand anders as jy net gaan nie bille uitkom. Jy vraag nie vir geel om vir jou te bid het en sy hulle dadelik vir jou bid. Kyk. So nou is ons uiteindelik in die kar. Nou sit ou rooi is, die is nog nie aangetrek nie. Hy maak nou nog die dasie en alles. Hy is nou rooi, nou sit blou is langs hom, perfekte blou is. Maar omdat rooi nie klaar aangetrek is nie. Trek aan, nou plaai vir blou is. Nou sê blou is, moet nie so op huis sitte, jy kreeg nog my kleren. Nou sê my groen boetie, vol vrees, sissie, skuif net op, sissie, daar is die plek, jylle, daar is die plek om te skuif, maar ons moet opskuif, want wat gebeur, die vrees is nou daar, want daar gaan nou weer konflik wees. Groen mense kan nie met konflik deel nie, hulle vermy dit, maar hulle pyn, elke keer is al konflik is. Nou sit my ma, Here, ek bid nou vir u vrede, Here, laat u vrede. Nie die kar sal wees, Here, asseblief. Nou, gee my pa net so vieslike vuil, kyk. Gaat aan. Nou kom ons by die kerk, daar gaan papa beer, mama beer, hier kom die vier kleine beertjes achterna. Nou kom my pa by die deur, nou sê my pa, hoor nou, hy was nou die duivel daar by die huis hoor. Nou sê ek, môre broer beer, en hoe gaan dit vanmôre, hoor nou vir papa. Nee, halleluja, God is op die troon, prys sy naam, halleluja, God is. Ek dog papa, wat 'n God en wat 'n troon. Jy was die duivelse broer by die huis, maar nou, oeh, is God op die troon. Kan julle verstaan, as 'n kind was ek verward. Nou sit ons in die kerk. Kan julle onthou, daar was 'n tyd wat jy het hierdie, wat is daai goed man, vir op die dashboards gekry. Met die hondjies of die leeuwkies. As jy mos ry oor 'n knippie, dan gaan die koppietjie so. Nou gaan daai, preek daai man, nou gaan papa beer so. Ek staan by mos, want ek kon nie verstaan, dat my pa by die huis, een mens is by die kerk, iemand anders gesê, en ek het vir jare geglo, ek gaan nooit hemel toe gaan, en jylle, ek het dit geglo, maar ek was so verkeerd, want my pa was lief vir die Here. Hy het Jesus aangeneem. Niemand het hom geleer, wie sy groen vroukie is nie, wie sy rooi kinder is nie, sy groen kind, sy blou, sy geel kind. Hy het dit nie geweet nie. My ma het nie geweet, sy is getrouwd met 'n rooi man nie. Want onder die stoffies het ons nou gegaan. En toe vind sy later aan uit, maar hy is iemand anders. Want as jy langsam met mense leef, dan kom jy achter, jy het, goed, wat hulle nie gehad het, nie het hulle nou. Tekorte, in ongeduldigheid, in die meerigheid. Maar niemand het my pa geleer nie. En dit is waarom, hierdie goed, vir my, so na in die hart lê. Want jy sit hier, en jy besef nie, jy maak jou man seer, of jy maak jou vrou seer. Jy weet het nie, jy doen het net. Blou mense sê altyd vir geel mense, kom land net my vrou, kom land net, bedaar net, bedaar. Want geel mense kan nogal te veel wees vir blou mense, en dan skaam hulle vir hulle. Verstaan, want die balans is ons dan met die sondeval uitgegooi, en rooi kan wees so remoerig, en laat jy daar groen vrouwens, is so skaam vir die rooi man. Verstaan julle? Of die rooi man vir die groen vrou. Ach, wat ook. Kom ons gaan aan. Jy kry nie 'n huweliksprobleem nie. Jy kry nie 'n ouerkindprobleem nie. Jy kry nie 'n kerkprobleem nie. Jy kry nie 'n werksprobleem nie. Jy kry verhoudingsprobleme in die kerk, in die huwelik, by die werk. So, dit gaan, voordat jy by die intimiteit uitkom, was daar 'n klomp goed voor die daad, wat verkeerd gegaan het. Dis die probleem. So, kom ons gaan.
Ek kan nie vandag vir julle kitsoplossings gee nie, daar is nie kitsoplossings nie. Wat ek doen vandag is ek bring 'n bewustheid by jou van wat die sondeval, wat God eerstens, ek bring 'n bewustheid wat God se droom vir jou lewe was. En dan sê ek vir jou wat het die sondeval gedoen, en dan wil ek hê jy moet weet, net die Heilige Gees kan jou help om in balans te kom. Dis wat ek doen vandag, daar is nie kitsoplossings nie. Wat ek vir jou gee is slegs riglyne. Enige kombinasie in die huwelik kan werk. Enige. Party is net baie meer uitdagend as ander. Maar jy moet weet hoe om dit te laat werk. Goed. So ek gaan nou 'n bietjie met jou praat oor geel en geel se bepaalde behoeftes. Nommer 1 is geel 'n ekstrovert, hulle is 'n prater en hulle is optimiste. Hulle word wakker en dit is hoe hulle wêreld lyk. Hulle bepaalde behoeftes is, hulle het voortdurende aandag nodig. As ek dit nou in Engels gaan sê, they are high maintenance people. Want jy moet hulle die hele tyd aandag gee, jy moet aan hulle vat, jy moet vir hulle sê hoe oulik is hulle, en jy moet asseblief erkenning gee. As hulle dit kry, gaan hulle vir jou baie meer doen, want dan voel hulle geliefd. Sonder dit voel hulle nie geliefd nie. Nou, hulle sterkpunt is, hulle geniet die lewe, hulle is mal oor die lewe, hulle is optimistiese mense, hulle is vriendelike mense, hulle het omgee harte, want hulle is extrovert, hulle is die hoogste extrovert, maar die mees emosionele extrovert. Goed, hulle swakpunt is, hulle is rusteloos, hulle kan nie stil sit nie, hulle moet altyd iets gedoen word. Hulle is ongeorganiseerd, hulle kan nie beplan nie, hulle vergeet om die kragmeter se geld te laai, kom mense vir eet, dan gaan die krag in die middel van die ete af. Dan is dit 'n geweldige verleentheid vir daai blou persoon, of daai rooi persoon. Hulle het 'n vreeslike swak wil. Hulle sukkel om te dieet, hulle kry nie sommer gedieet nie. Want hulle wil net in die oomblik alles doen wat lekker is. Hulle, sê weer, wat het jy gesê? Hulle het probleme wanneer het kom by afsprake. Hulle maak die afspraak later en hulle, kan nie geloof het die afspraak om of nie, wat kan ek sê, wat is fout? Liefie bel en sê vir die mense, ek het 'n maag aandoening of 'n oorpyn. So, hulle sukkel met afsprake en as hulle afspraak het, is hulle gewoonlik laat. Hulle het altyd 10,000 redes waarom hulle laat is. Wat sin maak. En hulle het 'n geweldige ego, hulle is ego. Kyk, al vier die temperamente het probleme met egos. Maar geel en rooi het 'n buitengewone probleem met 'n ego. Groen en blou is nie so erg soos wat geel en rooi is nie. Goed, en dan, so help jy gewilde geel reg leef. Nou, dit is die gedeelte wat ek vir jou gesê het. Ek het net soveel tyd, so ek moes kies waaroor ek gaan praat. Dit gaan jy in hierdie boek kry. Jy kan boeke natuurlik ook online koop. Daar is boeke wat jy online kan koop, as jy nie vandag wil koop nie. Rasende rooi is 'n extrovert. Dis doeners, en hulle is ook optimisties. So, daai twee mense trou met die ander twee. Kan julle agterkom? So, 'n rooi en 'n geel mens kan net sien hoe goed kan werk. Nou trou jy, en jy is geel met 'n blouwe. Nee, het gaan nie werk. Jy gaan nie ons pensioengeld nou in hierdie goed, ek skuif vir jou. Maar wat jy nie verstaan nie, is dat geel en rooi oor die natuurlike vermoë beskik om enige ding te laat werk. So jy kan 'n droomdief wees, as jy nie verstaan nie, want ek wat geel is, as daar een ding is wat die Here vir my die laaste 3 jaar geopenbaar het, of 3 jaar gelede is, ek het besef, ek gaan nooit hierdie ander maatskappye kan laat groei nie. Want ek is nie betrokke daar nie. Ek het die visie, luister gaga, ek het die visie. Ek kan sien wat ek wil hê. Ek is glad nie 'n strateeg nie. Weet julle hoe bevrydend is dit om te verstaan, dat God het ons so gemaak, dat jy het my nodig en ek het jou nodig. Dit is hoe God ons gemaak het. Maar wanneer mense egos het, dan dink hulle kan het self doen. Jy kan nie, man, jy kan nie, ek kan nie, ek weet nie eers wat in die bankrekening aangaan nie. Verstaan, blou mense is elke 3 keer op 'n dag, wat gaan nie in die rekeningie aan? Is al gegroei, is daar nog geldkies, het alles jou eie besigheid het. Kom ek sê, of julle geel is, spandeer geld, want hulle glo so lank die reservebank een geldkie print, is al altyd een geldkie. Het maak vir blou moeg. Hulle vind redes hoekom goed nodig is. En maak hulle beloftes as hulle dit kry, wat hulle sal gee in ruil vir dit. Goed, so rooi mense en geel mense kan dit doen, en groen en blou mense hou hulle terug. Maar as groen en blou nie kan besef,
Of as rooi en geel net kan besef, hulle het groen en blou nodig, want blou fokus op dit wat vorentoe verkeerd kan gaan. Groen sal maak dat dit werk, hulle is diepsinnige mense. Ek wil vandag sê, 'n blou en 'n groen mens is diepdenkers. Groen mense beskik om 'n oplossing op die tafel te sit vir die minste moeite. Want hulle wil mos nie veel werk. Hulle wil vir die minste moeite die grootste uitset hê. Maar dis 'n wonderlike kwaliteit as ons hulle net gebruik vir dit. Maar nou verwag ons van 'n groen mens om geel te wees of rooi. Hulle kan dit nie wees nie, mense. Hulle kan dit nie wees nie, net soos jy wat rooi is nie, groen kan wees nie. Moenie van mense verwag om te wees soos jy. Hulle kan nie. Vul mekaar aan. Moenie mekaar probeer verander nie. Vul mekaar aan. Goed, rasende rooi. Rooi se bepaalde behoeftes is. Rooi mense soek dat jy aan hulle ondergeskik moet wees. Jy moet gehoorsaam wees. Jy moet waardering hê vir hulle prestasies. Jy moet vir hulle die hele tyd krediet gee vir hulle vermoëns. Jy weet liefie, ek het so vir jou gekyk. Daar by die braai. Toe dink ek, ek so bly ek is getroud met jou. Jy is so slim. Jy laat goed gebeur. Ek is trots op jou. Jy sê nooit vir 'n rooi mens het 'n idee nie. Ek het dit nou vir julle gesê. Jy, want hulle hou nie daarvan as jy sê, ons gaan, hoorie, ek het nou besluit, ons gaan dit doen nie. Hulle gaan dit nie doen nie. Glo vir my, as hulle nie geesvervuld is, gaan hulle jou beklei. Hulle gaan dit nie doen nie, want die sonde het gemaak dat hulle alles gaan beklei wat jy voorstel, want hulle voorstel is die beste. So ek het nou al geleer, ek het sulke mense in my besig en dan sê, hoorie, ek het nou gisteraand gedink, wat dink jy daarvan? Hoe? So, hulle kiers reg op. Of jy het ander dag iets gesê, dit het my laat dink, hoe, wat is dit? So jy moet ongelukkig, terwyl hierdie mense in 'n sondige toestand is en nie doelbewus deur die Heilige Gees gelei word, jy moet jy 'n manier kry om in vrede met hulle te kan leef. Onthou rooi mense, julle is wonderlike mense. God het julle geroep om, Paulus was rooi, hy het die kerk gebou. Maar voordat hy die kerk gebou het, het hy die kerk vervolg. Ek dink God het so gekyk en gedink, wat doen jy? Dit was nie my droom dat jy die Christene gevange moet neem nie, Paulus. My droom was dat jy die kerk moet bou. En vanoggend kyk die Here ook na jou wat rooi is en sê, wat, waarmee is jy besig? Ek het jou nie geroep om mense te vernietig en te verneder nie. Ek het jou geroep vir wat ook. Want jy sien, rooi mense luister net as hulle met hulle rug teen die muur is. Hulle luister glad nie vir jou nie. Dan moet dat werklike goed gebeur wat hulle laat besef. Hoekom sê ek dit? Dit is presies wat gebeur het met Paulus. Paulus was so besig. Want 'n rooi mens is altyd besig. Nou trou hulle met groen mense. As hy groen mens nou 'n seepie kyk, wat doen jy? Hoekom doen jy nie iets? Hoekom sit jy nou weer hier? Het jy niks om te doen nie? Het jy niks anders om te doen nie? Want hulle kan dit nie vat nie, want hulle is hierdie mense wat die hele tyd werk. En dan maak God, sorg God, dat hy verblind word op pad na Damaskus, waar hy nou weer Christene wil gevange neem. En dan wanneer hy in daai 3 dae is, wat hy waaragtig niks kan doen, want hy is blind, dan kan God met hom praat, want hy is rustig. En nou verander God sy hart, en dan begin hy die kerk bou. Kan julle verstaan, dat God nie met mense kan werk, wat egos het, vol van hulle self is nie? Want God wil vir jou sê, wat is sy plan in jou lewe? Hulle sterkpunt is, hulle het 'n sterk wil, hulle lewe doelgerig. Hulle is praktiese mense. Hulle is gebore leiers, hulle is positiewe mense. Hulle is ekstroverte, maar hulle is gereserveerde ekstrovert. Jy gaan dadelik aan sien as iemand geel is, as 'n ekstrovert. Jy sien nie sommer 'n rooi nie. Wie sien dit nie? Wie wanneer sien jy wanneer iemand rooi is, wanneer hulle mond oopmaak? En hulle is altyd baie selfversekerd. Hulle kom, as hulle instap, het hulle 'n teenwoordigheid. Maar jy sien dit nie sommer so nie. Sterk mense, julle is uitstekende mense. Maar die Vader weet, as julle nie deur die Gees gelei word, is dit onmoontlik om met julle te lewe. Hulle swakpunt, hulle is verskriklik kort van draad. Hulle is ongevoelig. Hulle sê goed wat jou hart stukkend breek. Dan besef hulle nie, hulle het dit gesê nie. Dan sê jy dit vir hulle, ontken hulle dit, hardkoppige rakkertjies. Hulle is onafhanklik, hulle het jou nie nodig nie, hulle kan op hulle eie reg kom. En dit maak hulle baie arrogant. Maar kan julle sien, dis nie wat God gedroom het vir rooi mense nie. Dis wat die sondeval kom doen het. So ek as 'n rooi mens moes besef het, ek het daai kwaliteite in my, want ek is geel en rooi. Ek moes dit aflê, julle. Ek moet elke dag, as ek met my kameraspan werk, dan moet ek sê, okay Netta, Leon is groen. Hy's groen, onthou. Hy gaan, dan kyk hy so. Hy's 'n briljante produksiebestuurder. Hy is uitstekend.
Maar alles wat hy doen is stadig. Vat die dingetjie. Vat die goed en gaan sit die goed neer. Nee, oh, sorry, daar gaan ons blomme. Wag net gauw. Vir die blouwes wil ek het net optel. Wil ek my tissuekie net verberg hier achter die takkies. Want blou mense, jy weet, ek het vir 'n uur lank man baie gefrustreer met my een oorbel. Ek wil dit nie weer doen. Weet jy, dis die wonderlike ding. As ek weet, blou mense kom kuier by my, dan dink ek nommer 1. Dan moet nie 'n koppie wees nie, dan moet nie 'n glas wees nie. Ek sal dit nog in die rakkie los. Maar ek weet, blou mense hou nie daarvan. Ek weet, as ons eet, moet ek netjies dek. Verstaan jy? Want ons bepaalde goed, ek moet nie 'n blou vrou help om haar skottelgoed wasser uit te pakkie of in te pakkie, want sy kan dit nie vat, jy gaan dit nie reg doen nie. Jy, was ook nie vir 'n blou vrou, sy sê, as jy nou sê, ek wil jou help, en sy sê, moet nie, los het. Hulle gaan haar skottelgoed oorwas as jy dit nou was. Verstaan? Dit is so bevrydend, ek kies al my vriendinne blou. Dit is net vir my maklik. Goed. So help jy die kragtige rooi mens, dis die tabelle wat ek in hierdie boek na verwys. En dan geruste groen is die introvert, hulle is die toeskouer en hulle is die pessimis. Wat is die bepaalde behoeftes van 'n groen mens? Hulle het van al die temperamente, het hulle die grootste behoefte dat jy hulle met respek moet behandel. Met wie trou hulle nou? Hulle trou met rooi. Gaan hulle dit daar kry? Tensy rooi gees vervuld is, gaan hulle nooit dit wat in hulle 'n begeerte is beleef nie. Ek wil hê rooi, as julle moet dit hoor. Rooi, julle is briljant. Julle is die enigste mense wat waar ander mense 3 ure aan 'n ding werk, kan julle dit in 1 uur doen. Ek wil hê julle moet verstaan. Julle is wonderlike mense, maar die manier waarop julle met mense praat, is nie altyd mooi nie. Want 'n groen mens soek respek. Hulle wil voel dat hulle waardevol is. Hulle voel net begrip. Hulle is emosionele wesens. Nou, jou probleem is, hulle is verhoudingsmense, 'n groen. En 'n rooi is taak. En die sondeval het gemaak dat al wat rooi sien is die taak, en al wat groen sien is die verhouding. En nou mis jy dit die hele tyd mekaar. Jy voel nie gewaardeerd nie, jy voel nie geliefd nie. Dit is nie die waarheid nie, maar die duiwel sal jou laat voel, hulle is nie vir jou lief nie. Want dis mos wat jy beleef. Jy's mos nie lelik met iemand vir wie jy lief is, is jy? Ek vra nou vir julle. Jy gaan mos nie lelik wees met iemand wat jy lief is, jy gaan hulle beskerm. Stel wie hulle twak, man. Hulle sterkpunt is, hulle spitsvondig. Groen mense is verhoudingsmense, hulle het ook die meeste vriende. Hulle is gemaklik met mense, hulle is betroubare mense. Hulle is ook prakties en hulle is eintlik bekwaam. Alles wat hulle doen is die spoed net stadiger. Hulle gaan nie staan as hulle kan sit, hulle gaan nie sit as hulle kan lê nie. Hulle gaan dit nie vandag doen as hulle môre kan doen nie. Wat is die probleem? Nou trou hulle met daai rooies wat het gister al gedoen wil hê. Kan julle verstaan? Ek is op my planeet, jy is op jou planeet, niemands land. Kom 'n bietjie af, gaan 'n bietjie op, ontmoet mekaar hier. Hulle het 'n droë sin vir humor. Geel mense probeer snaaks wees, groen mense is snaaks. Hulle sê goed en dan lag jy net. Want dit is so skerp. Hulle is oor die algemeen lief vir diere, hulle is lief vir die natuur. Hulle sal dorp toe gaan of hulle ietsie te koop en dink hulle aan iemand wat nie het nie en koop hulle vir hulle. Hulle sal hulle self te nakom vir ander mense. Hulle swakpunte is, hulle kom stadig en lui voor. Hulle is narre. En hulle dryf die spot. En hulle gebruik spitsvondigheid om ander mense kwaad te maak. 'N groen mens sal mors en karring en karring, en dan maak het die ander mense seer. Hulle geniet dit verskriklik, want hulle trek jou siel uit. En hoe meer jy teegaan, dan maak hulle weer 'n ander ding op 'n ander ding. En dan gebruik hulle, raak hulle partykeer persoonlik in dit, en dan maak dit die ander party seer. Goed, hulle swakpunt is, hulle het 'n sterk wil. Hulle is soos donkies. As hulle kwaad is, kry jy niks uit hulle uit. Hulle kyk jou net so. Jy kan maar sê wat jy wil. Is jy nou klaar? En hulle is besluitlose mense. So moenie verwag van jou groen vrou of jou groen man om besluite te neem nie. Help hulle. Liefie, gaan dit wees of gaan dit wees? Moenie vra gaan ons see toe nie. Vra gaan ons see toe of gaan ons
dier, wildtuin toe, dieretuin toe. Gaan ons sien toe, geef hulle 'n keuse. Want dit kom nie vir hulle natuurlik om besluite te neem nie. Hulle gaan nie besluit voordat hulle nie met iemand anders gepraat het wat dit aan hulle kan bevestig nie. Ons moet dit verstaan. Net soos jy swakhede het, het die ander ook swakhede. So ons moet hulle help, ons moet nie dit teen hulle gebruik nie. So help jy vrede liebende groen, dis nou hier. En dan, die besliste blou is die introvert, dis die denker. Maar, net soos die groen, is hulle ook pessimisties. Hulle kry 'n rede waarom dit nie gaan werk nie. Ek kom eendag by die huis en ek sê vir moeder, liefie, ek gaan 'n boek skryf. Saam met iemand. Hy sê, jy gaan seker nie. Dadelik piepie hy my geel batterij, sopnat. Want ons is mense wat opgewonde raak, ons het hierdie visie, en dan kom blou net, en dan sê hulle, maar dit gaan nie werk nie. Nou raak ek nie meer kwaad nie, is dit nie wonderlik nie? Ek weet, okay, dis sy blou. Dis sy realistiese brein wat nou praat. Jy gaan dit seker nie doen nie. As ek hoorie, ek ignoreer dit net. Ek sê, wat gaan jy drink? Koffie? Tee? Wat wil jy graag? Want ek gaan nie meer toelaat, laat Satan dit, waaroor hy nog nie beheer in sy lewe het, gebruik om my vreugde te steel nie. Hy gaan nie sê dis reg nie. Maar ek moet nou uitvind hoekom nie. So, waar ek voorheen so gaan, wie, ek is nou opgewonde, nou, ken julle dit? Want ek het kennis, nou los ek het net. Want ek weet mos hoekom hy dit sê. Daar gaan nou een baie goeie rede wees, want blou het altyd goeie redes. Want hulle is diepdenkers. Nou los ek het koffie tee, maak nou so half uur later, en as ek, hoorie, dit was nou verskriklik interessant, hoe jy my nou geantwoord het, toe ek vir jou sê, ek gaan saam met daai mense boek skryf. Hoekom sou jy nou vir my gesê het, jy gaan seker, daar is een rede, ek weet, jy het altyd goeie redes, wat sal dit wees? Nou vraag vir my, hoeveel boeken het jy nou al geskryf? Weggegaan. Hoekom wil jy saam met mense skryf, as jy alleen kan skryf? Nou sê, kan ek jou verduidelik? Hier lê 'n baie groot sleutel. Jy vra altyd toestemming. Kan ek jou verduidelik? As iets jou plaak, kan ek met jou oor iets praat? Mag ek met jou oor iets praat? As die een vir jou ja sê, het hy jou toestemming gegee. Maar moenie net aanval en beskuldig nie. Nou sê ek, kan ek vir jou verduidelik hoekom? Nou sê ek vir hom, want hulle is so kundig op hierdie gebied. Dit gaan my nog 'n jaar se navorsing vat, maar as hulle oor hulle onderwerp skryf en ek skryf oor my onderwerp, wat ek reeds het, hulle moet dit net gaan verwerk, dan gaan ek aan en ek skryf 'n boek op my eie, wat ek toe gedoen het. Hy sê vir my, ja, dit klink nogal vir my logies. Verstaan jy? Dit kon 'n hengse geveg gewees het, jy gun my niks nie, jy raak nooit saam met my opgewonde nie, ja. Maar blou is, ek wil vir julle sê, julle is maar blikslaars. Want julle manier waarop julle met ons praat, julle laat ons dom voel. Julle is die mense wat, julle sal in 'n geselskap sin, dan kyk julle so. Stupid, gaan julle nie eens reg help nie. As jy jou naam met 'n plank wil slaan, slaan hom met 'n plank. Hulle dink het, hulle sê dit nie vir jou nie. Ek kom dan my eerste boek wat ek geskryf het, nou vat ek hom na my blou vriendin toe. Ek is bly, dis my eerste dun boekiekie, in die begin. Ek is so bly, nou vat Alicia, sy spot blou. Oeh, net hy is 'n spelfout. Ach nee man, hier is nou nog 'n spelfout. Oeh, daar is geen consistency in jou headings nie. Ek wil net bly wees. Sy wil taalkundig wees. Wat moet sy doen? Gelukkig ken ek temperamente. So ek, en ek word gelei deur die Heilige Gees, en ek kan ook sê soos Paulus, ek sien die werke van Satan, ek ken die werke. Nou kan ek sien hoe die duivel Havel gebruik, wat my goeie vriendin is, om nou my vreugde en my energie te steel. Ek laat dit nie meer toe nie, mense, want ek weet mos dis die duivel wat dit doen. Die duivel gaan altyd in jou huwelik probeer om jou vreugde te steel, om jou minderwaardig te laat voel. Moenie dit toelaat nie. Hoekom sal jy nou die hele tyd in sy hand inspeel? Ons is mos meer as oorwinnaars. Groter is hy wat in ons is, as hy wat in die wêreld is. Hou op om so in die vlees te lewe en begin 'n bietjie geestelik raak. Leef God se gees. Maar jy kies dit elke dag doelbewus om die een voetjie agter die ander voetjie. As daai oomblik aanbreek, okay, ek is vol van die Heilige Gees. Here, wat is dit wat ek nou moet doen? Wat sou u gedoen het? Here, wat is dit? Dan is jou reaksie heeltemal anders.
So wat moes hy gedoen het? Ou Blouis, wat moet julle doen? Sien die foutjie, sê nie 'n woord nie. Heerlikheid Netta, hierdie is fantastiese werk. Sjoe, wat? Petrus was geel, impulsief en oorhaastig. Was hy regtig geel? Wie is nog geel in die Bybel? Dawid, geel en rooi. Netta, sy moes net geact. Kyk, baie keer voel jy nie dat jy aan act het, because in the act it becomes, eventually it becomes a reality. Dan moes sy na die tyd gesê, wat gaan ons nou drink om dit te vier? Want sy praat moes nou in my in. En dan moes sy na so 3:30 gesê, hoorie Netta, want wat sy doen, sy gaan so, sy sê, hoorie ons te vrou, Karen Gosen, sy doen al ons vertaalwerke goed, ek gaan jou 'n nommer gee. Hoe voel ek? Vra ek jou nou. Nou, wat gebeur? Wat moet sy doen? Nou sê sy, sy moes nou dit gedoen het, sy moes nou gesê, geact het en dan 3:30 later gesê, hoorie Netta, ek is so bly saam met jou. Het jy taalversorgers wat na jou boeke kyk? Weet jy hoekom ek jou vra? Want ek weet maar, as mense boeke skryf, het hulle taalversorgers. Ons het 'n fantastiese vrou, Karen Gosen. Sy doen goeie werk vir ons. As jy wil, kan ek haar nommer vir jou gee. Dan het ek het mos nou lekker gevat. Maar moenie my laat stupid voel, as ek eintlik hier in oorwinning staan. Dis dalk nie vir jou 'n oorwinning, maar dis vir my 'n geweldige oorwinning. So, dis nou maar net praktiese voorbeelde. So, 'n besliste blou mens, sy bepaalde behoeftes is, hulle wil stabiliteit hê. Hulle soek ruimte. Hulle soek stilte. Hulle soek mense wat sensitief is en wat hulle ondersteun. So nou trou hulle met geel. Is wat doen geel? Daai blouis kom nou van die werk af. Nou onthou nou, blou. Blou is nou blou is absoluut 'n taakgeoriënteerde mens. Nou as hulle nou blou en rooi is, is dit nog 2 keer erger want ons hulle 2 keer taak. Nou kom hulle van die werk af, hulle is uitgeput, hulle batterye is laag. Nou kom hulle daar, nou kom geel, liefie, jy gaan nie glo wat ek vandag. Ek, man maak so, ach Here, asseblief help my, laat die vrou net weggaan, asseblief, ek kan nie nou nie. Want die blou mens kan nie nou deel met jou geel nie. Groet om die eerste 90 sekondes is krities belangrik as jy in die huis instap. Want die eerste 90 sekondes bepaal die atmosfeer vir die res van die dag. En daarom as jy instap moet jy weet, is dit 'n groen kind voor my, is dit 'n blou kind, is dit 'n rooi vrou voor my, is dit 'n geel man voor my. Jy moet hierdie goed weet want jy moet in hulle temperamente inpraat. Van daai eerste 90 sekondes. As jy dit reg verkeerd hanteer, dan is alles nie lekker vir die res van die dag nie. As jy nou huis toe gaan, is dit nou belangrik. Want 'n rooi en 'n blou ma of 'n pa gaan inkom, kyk, hulle is mos soos hulle bestuur hulle huishouding soos 'n militêre kamp. Haai groen kindertjies is nou so bly hulle gaan nou huis toe kom. En geel is. Dan kom hy rooi en blou. Kyk hoe hulle reg. As hy kinders later aan jou kar hoor en hardloop lank gaan skuil hulle. Want dis vir hulle te veel. Hulle kom, hallo mami, hallo papi. Hulle is so bly om jou te sien want hulle is verhoudingskinders. Jy's so taak georiënteer dat jy jou kind mis. Jy's so taak georiënteer dat jy jou vrou kas toe stuur en jou man opvoeder. Hulle het sekere behoeftes, jy moet dit verstaan. Hulle is sensitiewe mense. En as hulle nie lekker is, jy erken dit, sê, hoor jy liefie, ek kan sê jy is nie lekker nie. Maar as jy wil praat, is ek hier. Jy praat nie net nie. Hoor jy, wat is nou weer fout? Is jy nou weer beneek? Ek kan nie meer met jou nie, jy is elke dag dieselfde. Sekere mense, soos geel mense, loop met post-it, hierdie post-it stickertjies oral. Dit is fout, dit is fout. Dit is oral geplak. Jy gaan nie by 'n groene en 'n blouwe weet wat is fout, en sê jy nie, jou stemtoon verlaag en sê, ek kan sien jy is so lekker nie, wil jy met my praat oor dit? Dit is wat jy doen. Laat daai een besluit wanneer hy met jou oor dit gaan praat. Moenie hulle altyd beskuldig en afransel nie. Dis vir hulle moeilik om te praat. Hulle is sensitiewe mense. Hulle sterkpunt is, hulle is baie intelligent. Maak my naar. Ek het vir jare altyd dom gevoel, want blou mense kan onmiddellik sien hoekom gaan 'n ding nie werk nie. Hulle kan dit, hulle is regtig. Hulle kan sien wat oor 10 jaar, as jy nou 'n besluit neem, dis daai op die kerk waar hulle piepie die hele tyd jou battery pap. Hulle wil ook nie geld uitgee nie. Nee, ons gaan nie nou geld uitgee nie. Daai vrou is te duur, stry haar af om prys. Hulle wil nooit geld uitgee nie. Maar om die evangelie te bevorder, moet jy geld uitgee. As jou huis wil mooi maak, moet jy geld uitgee. Maar nou wil jy altyd alles vashou.
Die doodskleed het in elk geval die sak in die jong. Jy moet lewe terwyl jy lewe, jy het net nou. Ek sê nie wees onverantwoordelik nie. Ek het nou die ander dag 2 geel mense getrou. Dit was my verskriklik ontstellend toe vra ek in die, vir die gehoor, is daar iemand in die familie wat blou is, wat net hulle finansies kan oorneem? Want as hierdie 2 sterf, gaan dit die probleem van die familie raak om hulle begrawe te kry. Want blou mense beplan vir sulke goed. Kom ek sê vir julle, as jy geel is, gaan jou versekering dalk ook nie wees waar ek moet wees, jou aftreeanniteite nie. Want jy leef vir nou. Jy moet blou mense kry wat jou kan help om jou finansies te bestuur. En rooi mense. Maar een geel en een groen kan nie. Groen gaan al hulle geld uitgee op die kinders. Hulle gaan die vrieskaste skoonmaak. Maar net nie vir jou pa sien, hier is vir julle nog een skaabout, hier is nog vir julle iets. Want daai rooie sê, hulle moet vir hulle self sorg, ons het ook swaar gekry, hulle moet leer. Wat sekerlik nie verkeerd is, he. Verstaan? Ai julle. So hulle sensitieve mense, hulle is perfectionisties, hulle is self opofferend, en hulle is introvert, hulle is die hoogste introvert. Maar hulle raak emotioneel as goed onrechtvaardig gebeur. Dis wanneer hulle emotioneel raak. So hulle het mooie harte, maar die manier wat julle ons baie keer kyk, rol julle mos daai oë. Kan jy nie dink, jy kom ons gedink dat dit gaan nie werk nie. Moenie so met ons praat nie, dit is nie mooi nie. Stop het. Hulle swakpunt, hulle is self gesentreerd, hulle wantrou ander mense, hulle is pessimisties, hulle is krities oor alles, en dan is hulle buierig. Dit is moeilik, want jy weet nooit wat het nou gebeur vandag, wat hulle nou weer so buierig is nie. So, dis nie lekker blou is, as die verhoudingsmense huis toe kom en jy so vol twak nie. Dit is vir jou moeilik, maar jy moet balans kry, die sondeval het jou uit balans uitgegooi, kry, vind uit wat het is, sodat jy gebalanceerd kan lewe. Julle is dagdromers, julle is selfgeldend, julle kan baie selfgeldend wees, as die Heilige Gees in julle is nie, julle werk om uit en hoe ek jou gaan terugkry. Jy ken my nie. Jy ken my nie. Ek ken jou wel. Maar jy ken my nie. Hulle is swak medewerkers. Hoekom is hulle swak medewerkers? Sê vir my. Want almal is onnoosel en kan nie dinkie en oordeel en dan voel ons, maar ons kan niks doen en dan gaan ons ook sommer niks doen nie. Ek het een keer iemand help trek. Ek het besluit nooit, een blauwe, nooit weer nie. Dan plak ek hy type, ek wil nou die bokse vat. Nee, dit is skeef. Trek sy alles af. Oké, dan gaan ek nou maar die koppies in die piering. Nee, dit is hoe jy dit doen. Los het, ek gaan dit liever self doen. Dan probeer ek niks. Dus ek hoorie, kan ek vir jou sê, ek wil jou so graag help. My hart is om te help. Ek gaan nie meer nie. Weet jy wat gaan ek nou doen? Ek gaan nou kos koop, sodat julle allemaal kos het. Want weet jy wat, jy kan hulle eindelijk help. He. Hulle het die ding in hulle kop. En dan kan jy niks recht kry. En gaan lees Moses' verhaal. God roep vir Moses. God het die plan met Moses. Wat doen hy? Nee, Here. Ek is jy goed genoeg, he. Nee, maar hoorie Moses, ek gaan saam met jou wees, man. Gooi jou staf, raak die staf 'n slang. Sy vat hem aan die stert, dan raak hy weer 'n staf. Glooi Moses. Dan sê, want God het die plan vir hom, maar hy wil alles uitwerk en alles moet sin maak. Niks, as jy God dien, maak niks sin nie. Dit is baie goed wat die sin maak, he. Is ek reg? Dit is baie goed, want 1 plus 1 by God is 74. Vir ons is het 2, vir hom is het 4, ons verstaan het nie. Maar blauwe mense wil verstaan. Daarom sukkel hulle ook om in oorwinning te leef. Want hulle wil alles met hulle koppe uitwerk. En dan sê God, vat jou hand en druk hom in jou boesem, en druk hom in sy boesem, en haal hom uit, dan sit na laats. Dit is een teken. God sê, gaan met jou wees. Sit die hand, hy glo nog steeds. Hy sê, sit jou hand terug, haal hom uit, dan is het weer vlees. Hy glo nog steeds. Ek wil hy gaan lees, sy verhaal blauw is. Maar weet wat sy mooi ding? God sy geduld met Moses, tot op 'n punt, dan raak hy kwaad. Want Moses hou aan, en aan, en aan. So help jy perfecte blou reg, gaan lees nou maar daar. Goed, geel en die huwelik. Geel, hoe geel oor die liefde voel? Hulle is avontuurlustig, hulle soek 'n speelmaat in die lewe en in die bed. Ja. Is een paar siergezichte wat nou vir my, kyk hoor. Ja,
Jy dink seker, asseblief Lenet, moenie te veel uitbrei nie, want dan ek weer verantwoordelikheid. Wag, laat ek teruggaan. Ja. Hulle sien romanse as vermaak. Hulle gaan graag uit. Hulle hou van om nuwe dinge te ontdek. Vir hulle moet 'n verhouding opwindend wees. Met wie trou hulle? Met wie trou die rakkertjies? Luister hierso, hoor gegooi. Blou is julle gaan julle moet regruk hoor. En geel is julle gaan moet bedaar. Want julle is uit balans uit ou geel is. En blou is die sondeval het gemaak dat jy jou behoefte nie so groot daarna is soos 'n geel nie. Dis wat hy gebruik om huwelike op te voeter. Jy moet dit verstaan. Geel is bewus van hulle sintuie. Hulle is mal oor kunsuitstallings, flieks, vertonings, eksotiese restaurante, want hulle wil ontdek, nee, nuwe goedjies. Hulle is vriendelik en hulle is enthousiasties. Hulle is baie vrygewig, hulle gee graag geskenke, hulle gee graag, help graag mense finansieel as hulle kan. Dit is hulle harte. Nou trou hulle met blou wat terughou. Verstaan julle? Daai mense moet werk vir hulle geld, net soos wat ek werk vir my geld. Ek gee niks weg. Geel is nieuwsgierig, hulle luister graag en dan vra hulle mense uit, hulle wil alles weet. Oogkontak is vir hulle baie belangrik, hulle hou daarvan om geselsies te maak, hulle staan in die rij as hulle gaan stem, hulle ken omtrent 50 mense as hulle dier die stembus gegaan het, en hulle gebruik hulle self en hulle kan makkelijk met hulle self spot. Groen spot, gebruik ander mense, geel gebruik hulle self as hulle wil spot. Geel vra, lag in hemelsnaam net 'n bietjie saam met my. Nou kyk, as geel nou met blou trou, want ek praat nou oor die algemeen, want dit 70% is nou so. Maar gaan nou vir julle wys hoe lyk dit as jy gemeng getrou is. Nou geel, jy lag net asseblief 'n bietjie. Nou blou, lag nie sommer nie. Tens, dit moet vrek snaaks wees en dit moet logies sin maak. Kyk, as ek sulke aanbiedinge doen, ek sien nie blou is hier van vooraf. Ek kan die beste grappe vertel. Wat is nou die sin? Maar 'n blouwe, wat is in hulle eie mensekuier, kan makkelijk geel lyk. As hulle gemakkelijk is, kan hulle makkelijk geel lyk. Hulle kan nogal onvanpaste grappies maak. Hulle is keergek en hulle is bekkig. Hulle is people pleasers, hulle wil allemaal gelukkig. En hulle hou van verrassings. Hou blou mense van verrassings? Rooi mense? Nee, ja. Maar ek onthou die een keer, toe koop die man, blou man in my lewe, gaan 'n pos Cayenne koop, nou is ek so opgewond, hoe, nog net 3 slaapies, en kyk in my so, nie so simpel wees nie, 3 slaapies, ek is geel, 3 slaapies, nou reel ek, ons gaan nou die aand kuier, nou reel ek met my familie, ons gaan karaoke, hou nou, vir jou boyfriend, karaoke, hy is blou groen, jy doen nie sulke goed nie. Saam met vreemde mense. Want hy moet nou sing. Gaan hy sing. Maar ek dink dit is 'n groot ding. Hy het sy kar gekry. Dan sê ek vir hom, kyk, op 'n stadium kry ballonne. Kry blou en silwer ballonne, helium ballonne. Ek gaan 'n teken gee, dan kom jy met die ballonne van die trappe af. Jy, Andre, bring die champagne in. Hoorie, ek is nou geel, man. Ek is avontuurlustig. Het gaan lekker wees. Nou gee ek die teken. Nou sê ek, en, bliep, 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 het ek kar gekry, ons gaan nou kyk, geluk. Nou sê ek, dit was absoluut onnodig. My hart, toe het ek nog die temperamente geken, dit my hart het gebreek. My familie het loop achter my, sê sy, moet ek sê nie, bly net stil. Want sy weet, my geel-rooi woede was nog nie getem nie. En so ek nou weer die hele partijkie opgevoeter het. Ek dank die Here. Ek dank rarig die Here, laat ek nie meer so is. Ek is so bly, ek is nie meer soos wat ek was. Ek is so bly, dat ek die waarde van die Heilige Gees in my lewe besef. Ek is so bly, dat ek besef het, die lewe gaan nie net oor my nie. Daar is ander mense ook. Mense is nie net hulle temperament nie, hulle is hulle opvoeding, hulle is hulle trauma. Ek oordeel nie meer nie, ek kry jammer. As ek na party kwaai, woede bevange mense, kyk, dan denk ek, wat het verkeerd gegaan? Goed, geel en intimiteit. Vir meeste is seks 'n vorm van ontspanning. Julle gaan nou sien, hoe sien blou seks? Glad nie so nie.
Vroue is minder toegewend as mans. Jy moet dit weet. Liefdesmaats vir geel, geel en geel. Extroverte en verhouding, hulle fokus op pret. En help asseblief met die finansies. Dis die liefdesmaats. Geel en blou, ek gaan vinnig deur dit gaan want my tyd raak min. Geel en blou is verhoudingsmense. Nou trou hulle met blou wat 'n taakmens is. Die een sien die glas half vol, die ander een sien die glas half leeg. Verhouding is uitdagend want blou wil betyds wees en hulle wil weet wat die status van hulle verhouding is. Hulle is diep mense. So nou geel en groen, hulle voel aangetrokke. Hoekom voel 'n geel en 'n groen aangetrokke? Want beide vir beide is verhouding belangrik. Hou nie van mense wat met hulle kompeteer en hulle skedules oorlaai nie. En hulle verklaar graag hulle liefde aan mekaar. Hoekom? Dis vir hulle maklik, julle. Dis maklik vir 'n geel en 'n groen om vir mekaar te sê hulle is lief vir mekaar. Dis nie maklik vir 'n rooi en vir 'n blou om dit te sê nie. Dis wat die sondeval kom doen het. En dit is wat huwelike opvoeter, onder andere. Geel en rooi mense is extroverte en hulle is direk in hulle benadering. Nou, as 'n geel en 'n rooi trou, kan dit tog uitdagend wees. Want die een is verhouding en die ander een is taak. Dit bring emosionele uitdagings. Want beide van hulle is sterk leiers. 'N geel mens en 'n rooi mens wil leiers wees. Hulle gaan hewige argumente hê, maar jongens, hulle opmaak gaan dit stomend wees. Want hulle is mos nou al twee extroverte. Hulle is eksplisiet in wat hulle sê. So 'n geel en 'n rooi kan trou, maar jy moet weet wat vir rooi gaan irriteer is geel gaan vergeet van goed, geel gaan laat wees, geel gaan hulle die feit dat hulle baie keer soos 'n skattebrein kan wees, maak vir rooi kwaad. So, die mees seksuele van al die persoonlikheidstipes is geel. En weet julle wat is wonderlik as jy dit verstaan? Dan moet jy weet, as jy in 'n verhouding, as jy getroud is, en jy voel aangetrokke tot iemand, moet jy wegstap. Psalm 1. Want 'n geel mens, wat die duiwel gebruik is dit, in jou lewe. Baie versigtig wees. Geel het tyd nodig om hulle te verbind in 'n verhouding. Hulle is opwindende, passievolle minnaars. Julle sal nou nie weet waarvan ek praat dalk nie, want julle is nou al 30 en 40 en 50 jaar getroud. Julle sal verstaan as ek oor die liefdestale praat, hoekom julle nou... Ek het gesien iemand stamp, nou moet nie idees kry nie. 'N Blou vrou het nou na man gestamp. Grappie, grappie, kan jy my help net daar? Druk net weer op die dingetjie, asseblief. Nee, maar nie dit sê, my sê dit is so hard nie. Sy is blou, sy sien al die foute raak. Goed. Rooi, wag, kom ons gaan net gou terug. Rooi in die huwelik. Kom ons kyk gou. Rooi in die huwelik. Hulle is ernstig oor verhoudings. Dis nie vir hulle net 'n ding nie. Dis ernstig. Hulle sien uitgaan nie as pret nie. Onthou, hulle fokus op werk. So hulle gaan baie keer gaan daar tussen 'n groen en 'n rooi mens konflik wees, want die groen gaan in ons huis was dit so, hoorie James, gaan ons bietjie na my ma toe. Liewe Heerders, jy was 3 maande gelede by haar. Wat wil jy nou weer by haar maak? Want vir hulle is verhoudings nie so belangrik nie. Want hulle moet werk, daar's goed wat gedoen moet word. Hulle sien nie uitgaan as pret nie, hulle moet die goeders doen. Hulle benader die huwelik soos alle sake, hulle analiseer alles in die huwelik. Kyk, en dan werk hulle goed uit. Hulle maat moet doelwit hê, en hulle wil idees uitruil. 'N Huwelik is vir hulle soos 'n transaksie. Daar's goed wat gedoen moet word, doen dit net. Hulle word aangetrek deur maats wat luister en konflik vermy. So 'n rooi word aangetrek deur 'n groen. Want hulle hou nie daarvan dat jy hulle moet teëstaan nie en groen gaan liewer stil bly omdat hulle nie van konflik hou nie. Maar ek wil gou vir julle iets sê. As 'n groen mens kwaad word, hulle raak nie maklik kwaad nie. Maar as hulle dit verloor, dan lyk hulle op die ou einde baie slegter as die rooi is. As hulle dit verloor. Dit moet julle onthou. So dalk sit jy nou hier en dink jy, "Jessie, dit maak nie sin nie." So 'n groen kan ook rooi lyk. Maar dis met geleentheid, dis nie elke dag nie. Groen is dikwels hulle keuse. Hulle is reguit en op die man af. Hulle praat nie oor hulle gevoelens nie.
Dis die probleem. Nou trou hulle met 'n groene. 'n Groene is 'n verhouding. My ma het altyd gesê, James, sê net vir my, jy's lief vir my. Poppy, hoe lank is ons getroud? Dan raak hy kwaad. Hoe lank is ons getroud? Jy weet mos ek is lief. Ek sou mos nie nog hier gewees het nie. As dit verander, gaan ek jou sê. Ag, Sam, ek was altyd jammer vir my ma. My pa het nooit geweet hoe om met haar te werk. Sy was meer ongelukkig as wat sy gelukkig was. Ek wens ek het dit goed verstaan toe ek in die huis was. En dit is hoekom ek wil hê mense moet dit verstaan, want mense kry seer. Dis nie reg nie. Dis nie reg dat ons dink ons kan net sê wat ons wil en ons kan net maak wat ons wil nie. Dis nie reg nie. Hulle kan romanties wees as hulle so voel. Hulle sal berge versit. Hulle wil voel hulle is nodig. Rooi verander die somme van planne nie. As hulle besluit is dit, hulle kan weet dis verkeerd. Hulle, om daai plan te verander, voel hulle soos 'n mislukking. So hulle gaan die verkeerde ding aanhou doen, maar hulle gaan nie erken hulle was verkeerd nie. Hou op met daai houding, dit is sondig. Moenie dit doen nie. Rooi hou van intimiteit. Met 'n geweldige hoë seksdrang. Sien seks as sentraal in die verhouding. Hulle glo, hoe meer jy dit doen, hoe gelukkiger is die verhouding. Oh, dis twak. Geef vir my daai water. Geef vir my water, ek is nou in 'n toestand. So dominee moet geprys word. Ja, ek moet hom afkoel. Want ek moet nou net tot my sinne kom. Maar weet julle wie glo dit ook? Hoe meer intimiteit, hoe beter is die verhouding, geel en rooi glo dit. Maar dit is nie waar nie. Want as jy dit aan dit gaan meet, gaan 80% mense baie ongelukkig wees. Hulle deel nie hulle intieme sake met vriende nie. Maar hulle is baie reguit en direk met hulle maats oor hoe hulle voel. Maar hulle sal nie sommer gaan uitpraat. Wie is daai mense wat om 'n kommetjie tee of 'n glas wyn die beans gaan spil? Weet julle? Ek gaan niks sê nie. Ek wil niemand weggee nie. Maar rooi, dis vir hulle privaat saak. Hulle gaan nie. Hulle gaan nie daar gaan nie. Hulle kan ongelukkig wees, maar hulle gaan nie daar gaan nie. Liefdesmaat vir rooi, as rooi met rooi trou, is beide ekstroverte en beide is taakgerig. Maar wie gaan vir wie beheer? Wie gaan vir wie beheer? Ek soek 'n antwoord. Ek vra nou 'n vraag. Wie gaan? Wie gaan ingee? Wie het gesê? I love you, I love you, I love you. Mense kry dit nie vir my gesê nie. Weet jy wie gaan ingee? Die geesvervulde een. Die geesvervulde een gaan besluit, jy is my te belangrik, ek is te lief vir jou dat hierdie nou ons uit mekaar uit gaan dryf. Ek gaan dit nie toelaat nie. Kan jy hulle verstaan, maar jy kan nie sulke goed doen as jy nie geesvervuld is nie. Wat is geesvervuld? Sê weer? Die mans. Die mans is geesvervuld. Skerp jou oog, geelis. As jy geel rooi. Ja. Hai julle, vir julle ek het besluit, ek verloor liewers die geveg en ek behou die verhouding. Wat maak het saak dat jy reg was, maar jy die verhouding verloor? Mense, wat mense nie verstaan nie, voordat jy probleme in die kamer kan hê, het dit hier al vir jare verkeerd gegaan. Hoe kan ek myself vir jou gee as jy die respek het vir my? Wie wil nou met so'n billebak nou iets te doen nie? Dan sweet niemand op my nie, hoor. Let vir, hierdie is huweliksgoeders. Moenie nou so sit. Geel sê die goed wat al die ander mense dink. Moenie my oordeel nie. Ek het 'n vriendin gehad, hoe sê sy? Ek het dit nie gesê nie, sy is net so. Netta, ek sê nou vir jou, 'n man wat met my lelik praat, sweet nie op my.
Ek het gedink, dit is oulik gesê, ek het my natuurlijk slap gelag, want ek is geel. Hoekom lag geel mense so hard en aanhoudend? Want hulle sien in prentjies. Blauw mense sien in grafieke. Jy kan nie daai ding in 'n grafiek sit nie. Kijk, goed. Hierdie is my geld, daai is jou geld. Rooi mense voel, wat hulle sin is, is hulle sin. Wat jou is, is ook hulle sin, hè? Maar, dit is nogal anders. Wie deel beersies makkelijk? Wat die temperamente deel makkelijke beersie? Geel en groen deel die beersies. Blauw en rooi sê, jou geld is jou geld, my geld is my geld. Rooi en geel, rooi sal nie geel kan beheer nie. Dis die uitdaging as rooi en geel trou. Want albei is extroverte, albei word deur woede gedryf, en albei wil tot 'n mate hê wat hulle wil hê. Rooi wil net meer dit hê as geel. So geel gee gewoonlik in, maar so 'n verhouding kan maak dat 'n geel mens baie maklik groen raak. Argumente eindig altyd in konflik, want albei wil reg wees. Nie een wil ingeen nie. Mense, dit is die verskil tussen die wêreld in die huwelik en kinders van die Here in die huwelik. Want vir 'n kind van die Here word jy deur die Heilige Gees bestuur. Ek dink nie altyd mense besef die waarde van die Heilige Gees nie. Vir party mense is die Heilige Gees daar ver. Die Heilige Gees is in my. Ek voel so veilig. Want groter is hy wat my in my is, as hy wat in die wêreld is. Dit is so wonderlik om deur die Gees gelei te word, want die Gees oortuig jou van wanneer jy verkeerd is. Vir jare lank wil ek in Moreletta en ge kerk, wil ek baie, wanneer is my tyd verby? Hoeveel tyd het ek, laat ek net? Sê net gou vir my, hoeveel tyd het ek oor? Ek weet glad nie, ek wil nie oor my tyd gaan nie. Nee man, en dan is ons kas toe al klaar, ek kan hierdie story vertel nie. Kom, ek gaan vinnig. Dan rooi en blauw, is nie verhoudingsmense nie, so wat is die uitdaging? Albei is baie selfstandig, beide rooi en blauw, hulle staakgerig, hulle beplan. Rooi sal blauw wil beheer, rooi doen en blauw dink. So rooi en 'n blauw mens gaan sukkel, want die rooie het 'n gevoel, hulle doen goed dadelijk, blauw sê nie, kan ons net eers hieroor praat, kan ons net, het maak hulle mal, want rooi verstaan nie, hulle het eindelijk vir blauw nodig nie. Een rooi en een geel mens kry een idee, dan gaan hulle met om, dan kom hulle achter, oog genade, daar was een fout, dan kom hulle terug, dan maak hulle het gauw recht, dan gaat hulle. Blauw gaan nie uit die blokke uitkom, voordat hulle seker is, dat dit die rechte ding is om te doen nie. En dit veroorsaak in die huwelik baie probleme. Saam gaan hulle baie geld maak, maar gaan hulle het geniet? Ek weet nie. Hulle is albei taakgedrewe. Het gaan net oor werk, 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 werk. Geld maak, geld maak, geld maak. Blauw gaan uithou totdat sy genoeg geld het, of hy, en dan gaan hulle mekaar los, gaan lang. Net 'n grapie. Rooi en groen, rooi is extroverte, hulle staakgerig, groen is introvert en verhoudingsgerig. Loyaliteit is belangrik vir rooi is loyaliteit belangrik. So, as groen ongelukkig is met rooi, dan gaan groen vir rooi sê, maar dis nie vir my reg nie, dan sê hulle, vat jy nou daai een se kant bo my kant? Ek is jou man, of ek is jou vrou, nou kies jy, maar 'n groen mens is eintlik verskriklik regverdig. 'N groen mens gaan vir jou luister, en hulle gaan vir jou presies sê, in 'n baie mooi gesindheid, eintlik is jy eintlik verkeerd. Jy moet anders na dit kyk. En dan voel rooi gewoonlik, daar is die loyaliteit nie. Onthou, daar is twee goed wat rooi mense soek. Hulle soek gehoorsaamheid en loyaliteit. As dit nie daar is nie, dan voel hulle juist nie lief vir hulle nie. Wat nie noodwendig die waarheid is nie. Goed, beide is gevoelig vir verwerping. So, groen voel, die manier waarop jy met hulle praat, voel hulle verwerp. Rooi voel, jy is nie loyaal nie, jy wys hulle op hulle foute. En dit veroorsaak probleme. Liefdesmaat vir rooi, die beste maat is groen. Hoekom? Want eintlik is die groen die enigste wat vir rooi kan bestuur. As hulle Christus in hulle hart het, Jesus, dan sal hulle mooi met die rooi praat. Hulle kan dit doen. Geel gaat vir hulle opvoeter. Maar groen gaan in 'n mooi gesindheid dit sê, want dit is vir hulle, dit is hulle harte. Hulle het omgeharte. So rooi wil beheer neem en groen laat dit maar net toe.
Maar rooi moenie dit doen nie, want dit is nie goed vir groen om altyd verneder te word en geminag te word nie. Die groen in die huwelik kan ek aangaan. Ek gaan vinnig gaan, want my tyd is verby. Alright, groen in die huwelik, groen wil hê jy moet jou hulle wys hulle gevoel, en omdat hulle gevoel wys, kry hulle baie maklik seer. Want hulle sit hulle hele hart op die tafel. Hulle sê vir jou presies hoe hulle voel. Hulle is die mees sensitiewe. Onthou, geel is die mees emosionele, maar groen is die mees sensitiewe. Ek onthou as my ma en my as ons nou na my ouma toe moes gaan, en my pa wil eintlik nie gaan nie, en nou moet hy gaan. Dan begin my ma nou al hierdie pakketjies te pak hier in die gang af, en kom my pa voorbij en sê, waar moet al hierdie goed in die kerk kom? Waar denk jy as die plek in die kerk? As my ma sê, my James, ons het dit nodig. En dan gaan my pa aangaan, en sê my ma, nou maar goed James, goed. As ek die verkeerde partij is, dan bly ek nou maar by die huis, dan gaan julle nou maar. Sensitief. Weet julle hoeveel keer het my ma was 'n wonderlijke vrou, sy die Here gedien, maar een ding, wat my opgemaak het, is haar sensitiviteit. Want dan dink sy, sy gaan my pa nou 'n punt bewys. Maar dan word ons as kinders benadeel, dan kan ons nie by my ouma uitkom. Want sy was nou te lig geraak. Verstaan? Ok, soek gemeenskaplike grond op intellektuele en emosionele vlak. Groen mense is diep mense. Ons onderskat hulle. Ek sê nou vandag vir julle, baie keer in my dae wat ek nie kennis gehad het, ek gedink nie, dat groen mense het geen persoonlikheid. Ek herken dit vandag. Hulle is diep mense. Hulle is emosionele mense, hulle is intelligente mense. Ons oordonder hulle net so, dat hulle nie enigszins iets gesê kry, of 'n mening kan gee nie. Verhoudings, nie prettig nie. Wat praat ek nou? Kan ek nie terug aan gegaan? Hulle soek gemeenskaplike grond op intellektuele en emosionele vlak. Verhoudings, nie prettig nie, tydverdryf. Geel, kanselleer daar, ek weet nie wat ek daar gedoen het. Ontleed voortdurend, ek weet nie wat ek daar wou sê nie. Ontleed voortdurend hulle eie maats, ja. 'N groen mens, ongelukkig wat hulle doen is, hulle wil altyd, vir enige gedrag wat nou plaasvind, wil hulle dit verklaar. So hulle ontleed die heel tyd. En omdat hulle brein die heel tyd met dit besig hou, en is negatief, dan kan hulle nogal baie negatief raak. Hulle trek terug, dat dit lyk asof hulle in 'n grot bly. Hulle sit voor die televisie, of hulle lees 'n boek, of hulle sit net op hulle eie. Dis omdat hulle so ontleed, hulle gee alles vir mense, en dit draineer hulle verskriklik baie, want hulle gee regtig vir hulle huismense alles. Hulle hou niks terug nie. Hulle kom hulle self te na, so dit draineer hulle. Maar hulle is die mees romantiese van al die temperamente. Maar weet jy wat, as jy nie geliefd voel nie, dan verloor jy daai gawe om romanties te wees. Want wie wil nou romanties wees met mense wat nie in jou temperament inpraat nie? Jy doen dit net in die begin, as jy sien dit word die waardering, en los jy dit op. En as jy eindelijk eensam en alleen en jy kom nie tot jou volheid nie. Hulle glo nie aan intimiteit sonder liefde nie. Want ek het vroeger vir julle gesê, jy kan nie nou met hulle beklei en net dink, jy kan dit gebruik om op te maak nie. Dis wie hulle is nie. Hulle is romanties en hulle is ryk met verbeelding. Dink nou maar toe julle in die begin getroud was, hoe lekker was dit vir julle? Kan julle dink? Het julle dit nog of is dit verlore? Hulle idealiseer hulle maats. Hulle hou van harmonie, hulle hou van vrede. Maar weet julle wat is interessant? Dit is nou rarig interessant, hulle hou nie van klouwerige en veel eisende mense nie. Hulle hou niks al van nie. Dit is interessant. Maar hulle het mooi harte en hulle het omgee harte. Maar jy moet nie aan hulle vat nie. So dit is nogal vir my interessant. Hulle lewensmaat vir 'n groen, as groen met groen trou, gaan dit baie uitdagend wees om besluite te neem. Daar gaan nie regtig goed gebeur nie, want hulle gaan nie lekker kan besluit nie. Hulle sal die hele planeet wil red ten koste van hulle self. Hulle, as groen met geel trou, gaan dit 'n lekker spontane in 'n aangetrokke verhouding wees. Hulle hou van prettige en avontuurlustige maats. Die enigste verskil tussen die huwelik, as dit 'n geel en 'n groen is, is dit die tempo. Geel is vinnig, groen is stadig. En dit kan konflik veroorsaak. Goed, groen en rooi. Rooi kan besluite neem en sal groen voorskryf. Maar dit is hoekom rooi getrek word in groen, omdat
rooi hou van groen, want groen gaan hulle nie teen nie, maar groen hou van rooi, want rooi kan besluite neem, dan voel hulle veilig in dit. Hulle sal groen met moeite en inspanning hanteer. Maar jy kan, as jy mos nou weet hoe om dit te doen. Groen is die enigste wat op die lang termijn met rooi kan uithou. Kan ek water kry, dokter, kan ek water kry, asseblief. Dankie, ek raak nou benauwd met al hierdie goed wat ek nou praat. Ek voel ek nou een paar vijanden. Groen en blauw, dus uitdagende introverte. Groen en blauw, hulle is al twee introverte. Beide is introverte, maar die een is een verhoudingsmens en die ander is een taakmens. En blauw gaan die hele tijd met groen beklei, want blauw is precies, betijds, pijnlijk netjes. Groen is nie so nie, van nature nie, tenzij hulle dit aangeleer het. Groen wil hoor hoe lief blauw vir hulle is, blauw gaan dit nie vir hulle natuurlijk sê nie, want het kom nie vir hulle natuurlijk nie, so blauw moet daar aan werk. Blauw gaan die huis altyd pijnlijk netjes wil hê, so hulle gaan een bekleierij hê oor goed wat rondstaan, want as daar nou iemand is wat goed by mekaar kan maak, hoorders, as dit groen is. As daai mense te sterwe kom en jy moet daai huis uitsorteer, dit is nie maklik nie. Jo, nee, rarig, dit is een groot taak. Groen soek onvoorwaardelike liefde. Wie is die een wat altyd voorwaardes het? Ja, maar dit, as dit nie gebeur, gaan dit nie gebeur. Die Here wil nie, ons moet voorwaardelik lief wees vir mekaar nie. Ons moet onvoorwaardelik lief wees. Ons moet vir mense sê wat ons pla en ons moet beide daaraan werk. Dan, blauw en die huwelik, hoe werk dit? Blauw raak nie makkelijk verlief nie. Of verlore nie, want hulle werk het uit. Dis diep. Hulle ontleed. Hulle gaan praat, hulle kry inligting by oupa. Hulle gaan vraag die vriende se mense, hulle moet inligting kry, hulle moet nie foute maak. Hulle sien hulle lewensmaats as hulle assistente. Gesonde verstand en aanpasbaarheid is belangrik. So as hulle uitgaan, is dit vir hulle baie belangrik dat jy die iemand wat hulle kry, moet intellektueel wees. Maar nou, omdat hulle te vroeg besluit, kyk, as jy in die eerste 9 maanden tot 1 jaar net gaan, dan gaan jy nou na die tyd achterkom, dat geel is baie meer prettig as wat hulle, kyk, ons is intelligent, maar, ons is nie op daai vlak nie, onthou blou mense. Nee, ek is eerlik, wel, ek kan net praat van myself. Maar ek sê nou vir julle blauw mense, nee ek sê, dit is bewys, blauw mense van al die temperament is die mees intelligente mense. Want julle is daar. Het is goed dat julle so intelligent is, julle is gewoonlik die ingenieurs en al die mense, nie dat die groene of, ek ken een baie slim groen ingenieur, maar, onthou nou, ek het julle in die begin gesê, is net riglijn. Maar blauw mense is vooral baie intelligent. Maar die probleem is, omdat hulle so intelligent is, is hulle waardes so hoog, dat as die rest van die mense nie aan dit voldoen nie, dan raak hulle depressief, dan gaan hulle in die spiraal af. Dan raak hulle rarig depressief. Het is baie keer moeilik om het hulle huis te hou, want hulle sien wat verkeerd is. En nou is hulle gewoonlik getrouwd met geel, en dan kan geel nie denken, maar ek wil lewe, ek wil net die lewe geniet, moet nie my altyd reg help, moet nie altyd sê wat ek verkeerd doen nie, asseblief, is daar nie iets wat ek reg doen? Is ek reg? Ja, stop julle twak. Blauw in die huwelik is voorspelbaar en loyaal, jy weet precies wat jy van hulle gaan kry, want hulle wys het vir jou, hulle verhoudings is vir hulle rarig ernstig, hulle het baie goeie maniere, ek sê van al die temperamente, is jou blauw en jou groen mense goed opgevoed gebore. Julle, rarig, julle is. Met wie het ons probleme met die geel mense wat die filters voor hulle mond het, he? En met rooies wat ook net sê wat hulle belaas ook hier filter ken.
So weet julle wat ons foute, geel en rooi se foute word maklik raak gesien, maar 'n groen en 'n blou se word nie raak gesien nie. Verstaan julle dit? Want hulle is net seker nice mense, ordentlik. As ek dink aan my pa, my ma was baie geliefd, maar my pa was die rooi geel. So hy het altyd al die aandag gevat. My ma was maar op haar plek agter. En dan dink ek altyd, ja, vat my pa al die show. Maar my ma pyn en bloei altyd hier. Dis nie lekker nie. Ons moet nie dit doen aan mense nie. Ons moet mense help om dit nie te doen aan mekaar nie. Hulle het goeie maniere, hulle is altyd betuis, hulle is gedissiplineerd. Hulle maak planne, hulle het lysies. Is wonderlik om my mense in jou lewe te hê. Julle blou mense, weet jy hoe veilig voel ons saam met julle nie? Baie dankie. Baie baie dankie dat ons veilig kan voel. Dat julle die versekering uitsorteer, korttermyn, langtermyn, trauma versekering, ons voel veilig. Hulle geniet tradisies rondom verhoudings ook. Hulle is diep mense. Kan julle sien, nie een persoon is net sleg nie. Ons is goed en ons is sleg, maar ons is sleg omdat die sondeval van ons kom steel het. So jy is nie sleg nie. Die sondeval het jou net verblind en jy so van balans af. Kry net, vind net vandag uit, wat is daai een of twee of drie goed wat die sondeval by jou gesteel het, dat jou grondgebied kan terugvat sodat jy balans in jou lewe kan hê. Hulle is nie impulsief nie, hulle is baie versigtig. Hulle is feite mense. Hulle gesprekke is feitelik. Hulle hou nie van drama nie. Hulle kom nie romanties voor nie, maar hulle kan wees. Hulle luister na vriende en familie se opinies. Kyk, 'n blou mens, ek moet vir julle sê, as jy 'n blou mens so kyk, omdat hulle mos nou die grootste introvert is, kan jy ook nie dink as jy so na hulle kyk, dat hulle romanties kan wees nie. Maar dan sien jy daar's kinders, dan weet jy dit het gebeur, verstaan? Ek wil daarom net dit onomwonde stel, dat 'n rooi en 'n groen mens is 'n ander kombinasie as 'n rooi. Nee, 'n blou en 'n groen is anders as 'n blou en 'n rooi. Het ons dit? So jy moet altyd mense sien in hulle primêr en sekondêre temperament. Jy kan hulle net sien in die een nie, want die ander ene het 'n bydra. So hulle grootste vrees is hulle wil nie gekritiseer word nie. Hulle is mense wat goed reg wil doen. So, jy kan nooit vir hulle sê, maar dis mos nie, maar ek het mos nie jou gevra vir dit nie, want jy luister nie. Kyk, my probleem met jou is nog altyd jy luister nie. Jy kan nie met 'n blou mens so praat nie, want hulle hele wese skree om goed reg te doen. Nou, sê jy vir hulle, maar dis nie wat ek wil hê nie. Al wat jy moet sê, hoor, hierdie is fantasties. Ek wil net vir jou sê, hierdie, jy sien is verkeerd. Onthou wat ek nou gesê, jy act. Jy weet nou, hierdie is blou is, ek kan nie nou vir blou is sê, sy is verkeerd nie. En dan sê, hierdie is uitstekend gedoen. Ek kan nie onthou of ek vir jou gevra het om vir my 'n kolom in te... Verstaan jy, jy moet het 'n sagte landing gee. Nou dag sit ek by mense, die vrou moes kaartjies bespreek het vir een of ander show. Nou vra jy, so het jy die kaartjies nou bespreek? Nou sê, ek het probeer, maar ek kon nie inkom nie. Wat? Hoeveel keer het jy probeer? Hoe voel daai vrou nou? OK, kom ons kyk gou-gou nou of ons dit kan doen. Kan jy gou-gou vir ons asseblief kyk of jy nou kan inkom? Hoekom moet ons altyd mekaar verskree en elendig en onbekwaam laat voel? Hulle beplan alles in detail, ook hulle romantiese verhouding. Hulle werk hom mooi uit. Hierdie storie word vertel, hierdie vrou besluit nou, sy gaan nou 'n romantiese dingetjie doen. Die kinders is klein, sit hulle in die bed, gooi sy daar, sitkamer, stoot die tafel kant toe, lekker piknikmandjie, pak 'n piknikmandjie daar in die huis, kinders slaap. Nou sit hulle, nou speel sy die mooiste musiek. Nou sê daai groen man, wag, hy's groenblou, wag, ek hoor net, wag. Nou gaan hy na die speaker toe, hy sê, hier is nie 'n lekker klankie. Sy is daar op 'n ander planeet. Hy sê, wacht, ek gaan net gou die skroewedraaier kry, ek wil nie. Toe hy terugkom, toe sy alles net so gelos in sy bed toe. Nou ja, daar het nou niks gebeur, daai res van die aand. Ek weet nou nie hoe lang dit gehou het nie, maar net min. Blou en intimiteit. Intimiteit is om te ontspan en nie vir die avontuur nie. Nou trou daai geeles met die blou is. Vir geeles is dit 'n avontuur. Vir blou is dit, ons gaan ontspan.
Vergeel is dit oggendmiddag aand in die garage agter die akkerboom. In die kinders se kamer as hulle weg is na ouma toe. Maar vir 'n blou is hy nee. Die maan met sy strale 97.678 grade langs van die Indiese Oseaan strooi. Die temperatuur moet reg wees. En dan as daar nou 'n goeie ding gebeur het, is geel is nou in die wolke, want dit gebeur so min. Dan sê geel is die volgende dag, hallo liefie, dink jy ook waar ek dink? Dan kry daai blou is daai boodskap, maar gooi sy daai foon dat is oor die... Sy gaan nie antwoord nie, want onthou, blou mense is beplanners. Blou mense moet dink. Geel is het, ping, ping. Liefie, is jy daar? Waar is jy nou, liefie? Blou is gaan nie antwoord nie, want hulle moet nou eers dit gaan uitwerk. Hoe hulle gaan antwoord, want as hulle verkeerd antwoord, gaan dit weer gebeur vanavond. Ja, ek moet klaarmaak, Wanneer blou met blou trou is dit baie uitdagend, want albei hierdie twee partye sien altyd die glas half leeg. So dit gaan uitdagend in die huwelik wees. Hulle gaan alles perfek wil doen en hulle gaan hulle sente omdraai. Verstaan? Hulle gaan nie lekker avontuurlustig kan lewe nie, want hulle beplan alles. Hulle gaan nie sommer mense oorhoor nie, want is ek nie genoeg vir jou nie? Jy is genoeg vir my, ek is genoeg vir jou, laat ons net by mekaar wees. As blou met geel trou, blou gee perspektief vir geel. Dis wonderlik as 'n blou en 'n geel getroud is. Geel het soveel potensiaal as hulle saam met blou is. Want geel is so, wat is die woord? Hulle dink die jong, hulle doen het, hulle gaan op hulle emosie. Dan kan blou hulle net 'n bietjie inkatrol. Maar dis die manier waarop blou dit doen, wat vir geel gaan nog steeds geliefd laat voel. My liefie, luister gou vir my. Dis 'n wonderlike idee, maar kan ek en jy net gou praat? Moenie sê, jy moet dit doen nie. Sê, kan ons daaroor praat? Want die oomblik as jy vir my sê, kan ons daaroor praat, dan beteken dit, jy gaan nie my nou weer teregwys en vir my wys op my foute nie, want jy gaan nou saam met my praat en ons gaan saam 'n oplossing uitvind. So, vra, kan ons daaroor praat? Kan ons daaroor praat? Ek wil jou graag help. Kan ek jou help? Het jy gedink aan dit? Onthou, dis nie nou 'n goeie tyd nie, maar as ons 2-3 maande wag, gaan dit vir ons baie beter wees. Kom ek verduidelik vir jou. Want blou gaan nie vir jou net die oplossing gee nie, hulle gaan vir jou die rede gee. Goed, geel help blou vinniger om besluite te neem. Want 'n blou kan nogal tyd vat, onthou ons het oor Moses gepraat, het sy tyd gevat. So geel en blou kan mekaar lekker help. Net soos wat groen en rooi mekaar kan help. Rooi doen nie goed, maar groen sit die perspektief by. Groen sê, maar dink aan die verhouding, dink aan dit. Dis reg wat jy wil doen, my man, jy is reg. Maar kan ons nie dit doen nie, kan ons dit nie so benader nie. Ek verstaan wat jy wil doen, maar kan ons dit net anders benader? Verstaan jy, eintlik, as jy die kwaliteite van die rooi in die groen verstaan, dan vul hulle mekaar so pragtig aan. Maar jy moet weet, hoe vul jy aan? Geel en geel kan ook, maar jy gaan moet weet, 'n geel en 'n rooi en 'n rooi en 'n blou en 'n blou en 'n groen en 'n groen is uitdagend. Want jy sien nie goed dieselfde. Goed, dan blou help geel om realisties te wees. Want as 'n geel mens opgewonde raak, hulle kan glad nie realisties dink nie. Hulle sien nie die lekker. Blou sien hoekom dit nie kan werk. Of hoekom dit kan werk as ons dit net bietjie anders benader. Dan blou en rooi, albei is taak georiënteerd. En saam gaan hulle rykdom bou, want blou en rooi is beide, hulle draai hulle sente om, hulle gee nie maklik geld uit. Die rooi gee makliker uit as dit sin maak, as blou. Blou gee nie sommer geld uit nie. Rooi kan onmiddellik 'n besluit neem, terwyl blou eers 'n bietjie daaroor gaan dink. So mens moet net daai tydlyne bietjie vasmaak en dit nie ooplos nie. En dan hulle te gebrek aan verhouding, want beide van hulle is mos nou taak. So die verhoudings is nie vir hulle maklik nie. Dit kom nie, net soos wat taak nie vir 'n geel en 'n groen mens maklik kom nie, kom verhoudings nie vir 'n rooi en 'n blou mens maklik nie. As blou en groen trou, gaan dit baie uitdagend wees. Hoekom? Want groen wil hoor, ek is lief vir jou, ek waardeer jou, jy is wonderlik. Blou gaan dit nie sê nie. Nie somme nie.
As jy blou is en jy sê sulke goed, sê dit vir my een ding. Dit sê vir my jy's of geesvervuld, of jy's emosioneel intelligent, of jy was al by 10 huwelikskampe. Want dit kom nie maklik vir 'n blou om te sê nie, maar ek wil hê blou is julle moet dit weet vandag, geel wil dit hoor. Geel, daar seker goed wat blou wil hê jy moet doen. Jy moet kennis neem van dit vandag. Moenie afleidings maak nie. 95% is verkeerd. Ek sluit af. Die waarheid oor onsself maak ons vry. Jy groei net wanneer jy pyn. Ja. So as jy nou pyn is, dit 'n goeie tyd. Dit beteken jy is besig om te groei.